Welkom, studente. Vandag begin ons om die noodsaaklike stappe in die navorsingsproses te verstaan, 'n grondslag vir die uitvoer van effektiewe ondersoeke. Die eerste stap in enige navorsing identifiseer die navorsingsprobleem. Dit behels die definisie van die vraag wat bestudeer moet word en vas te stel of die doel suiwer of toegepaste navorsing is. Volgende is die hersiening van die literatuur. Versamel bestaande studies en inligting oor jou onderwerp om jou navorsingsvrae en probleme te help formuleer. Na die insameling van data, die volgende kritieke stap is om 'n navorsingsvraag te formuleer. Ondersoek of hierdie vraag al voorheen aangepak is en wat die bevindinge was. Die keuse van 'n navorsingsbenadering is deurslaggewend. Besluit of 'n kwalitatiewe, kwantitatiewe of gemengde methode jou studie die beste pas om bewyse in te samel en te ontleed. Skryf jou navorsingsvoorstel kom volgende. Gee 'n uiteensetting van jou metodologie, die antwoorde op jou navorsingsvrae en hoe jy data-insamelingsinstrumente vooraf sal toets. Om u data-insamelingsmetodes vooraf te toets, is noodsaaklik om duidelikheid en doeltreffendheid te verseker. Aanpassings mag nodig wees op grond van terugvoer van 'n klein groep. Die deurslaggewende fase van die ontleding en interpretasie van data vorm die grondslag van jou navorsingsbevindinge, gevolgtrekkings en aanbevelings. Uiteindelik, die skryf van die navorsingsverslag bied jou bevindinge aan. Dit som die proses op en interpreteer die resultate binne 'n teoretiese raamwerk. Elke navorsing moet 'n doel hê, of dit bydra tot bestaande kennis of praktiese probleem op te los. Onthou, sistematiese ondersoek deur 'n gestruktureerde benadering te gebruik, verseker dat u navorsing betroubaar en waardevol is. Fokus op sleutelwoorde in literatuur help met die formulering van relevante navorsingsvrae wat nou aan jou onderwerp gekoppel is. Kwantitatiewe navorsing fokus op numeriese data, terwyl kwalitatiewe navorsing gaan oor die interpretasie van nie-statistiese data. As u u gereedskap op grond van voorlopige toetse aanpas, verseker u dat u hoofstudie glad en doeltreffend verloop. Die ontleding van jou data moet logies wees, stel al jou navorsingskomponente saam lei tot vaste gevolgtrekkings. Dit is die sleutel om jou navorsingsbevindinge duidelik aan te bied. Maak seker dat jou finale verslag gedetailleerd is en jou studie van begin tot einde volledig dek. Dankie vir julle aandag, studente. Met hierdie stappe is jy toegerus om deeglike en impakvolle navorsing te doen. Sterkte met jou akademiese reis.